Goedemiddag allemaal, jouw komen in de garage, ja, je hebt ze al zien. Mijn kapsel is een beetje geknapt, man. Het is nog gezellig, man. Deze aan het taljaar, van jouw komen zo. Ons heet met de vorige video is een beetje ingedekt in de hoesli. Kijker, je hebt ook niet eens ongelukkig op die staan, dus kunnen we klaarmaken. Ik heb ook een tip om die topbootjes en gaten mee eens goed te snijden. En intussen moet ons aangaan met die vorm, zo kom ons dek in die vorm in. Als we die achterwielen afhalen, zodat we die brieken kan uitkomen. Ons moet die voorkop afbouwen, om die as recht te maken en die radiator moet afgehaald worden. En dan moet ons bedraden doen, zo genoeg om te doen. Kijk, dus nou. Ik heb hierdie trekker is redelijk geroes en ek het nou rukkie voor die tijd, het ek een beetje van hierdie goed aangespuit. Dit is Hoofse producte, dit is die Rust of Plus. Dit is een baie lekker product. En wat hy doen is hy, dit is een penetrating oil. En hy het net opgespuit so een dag of twee voor die tijd, dat ek een lekker nat raak. En dat ek een intrek. Toe, jy kan try om met jou gewone socket set hierdie job te doen, maar ek het een paar heavy duties om hierdie nuts los te kraak. Hulle het nog wel vast gesit en ja, ek het nog wel allemaal gedoen, so kom dan hier af. Hierdie is een of twee man job, maar ek doen het nog op my eie. Gelukkig is die wiele sy water was uitgetap, die het ek uitgetap voor die tyd. Anderstens is het baie moeilik om hierdie swaar wiele te hanteer. Ok, houd die nuts af. Ek gaan nou die wiel probeer afhaal. Hier is al een bokkie in die achterkant, baie belangrijk om een bokkie te hee. En die trekker is half wat opgecheck. So, wees net altyd seker dat jy het een bokkie. As iets wil omval of val, dat jy daarom iets het waarop jy kan druk. Hy is gaan roes. Hopelijk kan hy nog werk. Ok, het is ons wiel af. Voor ek die drom afslaan, gaan ek eers die ander een ook afhaal. Ok, as jylle kan sien, dit lyk of hierdie drom vast gegroei het aan hierdie sides af van die trekker. So, dit gaan al een bietjie anders van aan kos, maar kom ons kyk of ons hem lekker afkrik en ons kyk hoe die breek in die binnenkant. Dit is wat ons wil hee. As jy so maak, dan weet ons, hy is bezig om los te kom. Dat hy! Hier is ons vir die trekker sy brieke. En so van die staart af, ja, hier is nog briekling op. Maar ons het ook so ver gekry om hom op te kry, so ons gaan dit later afhaal en wegstuur. Hulle vir ons die dromme bietjie skiem en vir ons kyk of alles nog op spek is en dan gaan ons vir hom die lubrieke opzet. Ok julle, hier is hoe jou breekdromme lyk. Hier so het jy twee skoene. Hierdie springs is my net wat jaap, dat hierdie
Wat hierdie skoene help terugtrek. Hierso het jy 'n adjuster. Hierso het jy actually die uister wat dan draai, wat dan nou die breek gaan toepas. Hy gaan veroorsaak dat hierdie skoen opwaarts en hierdie skoen afwaarts beweeg. Hulle gaan binne in hierdie drum skuur en dit is dan nou wat die breek doen. Soos julle kan sien, hierdie ene het nog van hierdie lining op. Jy kan hom actually sien die lining, hoe dik die lining is. Is amper so dik soos hierdie skroewedraaier se punt. Nou aan die ander kant, en dit is wat gebeur as jy nie goeie maintenance doen nie. Hier kan julle sien, hier is amper niks meer lining oor nie. En hierdie is actually uister op uister. So dit is hoekom hierdie brieke so verskriklik geskree het en hoekom daar geen brieke was nie. Hulle was nie reggestel gewees nie. So ons gaan nou gaan en dan gaan ons al hierdie goeders afhaal later en dit wegstuur. Jy kan nuwe koop, jy kry hulle nog beskikbaar of jy kan dit na 'n briekplek toe vat en hulle sal die brieke vir jou oordoen en dan vir jou die drommetjies weer skiem en dan kan jy hulle net weer kom terugsit. Oké, okay, nou dat ons die agterwiele af het en ons die agterdromme af, gaan ons begin om hierdie voorkop los te bou. En die eerste ding wat ons moet doen is om dit net 'n groot gemors maak en ons moet die radiator water aftap. Okay, so om die radiator water af te tap is baie simpel proses. Jy kyk maar net waar jy die laagste punt kry van jou watersisteem. Dit is gewoonlik die pyp aan die onderkant van die radiator. Draai hom los, trek hom uit en laat die water oral spat op die vloer en hopelik val van dit in die bak, maar ek kan vir jou amper 'n brief gee met 'n polisietjap op, dit sal nie die geval wees nie. Daar kan jy sien begin die klaar drip, die water is nogals mooi groen ook, daar kan jy sien die groen en die vries wat in die water is. Ek gaan hom net eers so los. En dit gebeur as jy die radiator kap opmaak. Draai toe onmiddellik. Ek het vir julle gewys in die vorige video gesê hierdie arm het gebuig. As julle daar kan sien, hy het redelik gebuig, hy moet nie lyk soos 'n boomerang nie. Maar dit sal ons alles reg maak. En daar is ons by die voorkop. Die rede hoekom hierdie ball joints altyd so vas sit is omdat hulle het 'n typer gedeelte wat binne in hierdie steringarm inkom. Nou, wat jy dan moet doen is jy moet probeer om 'n wedge tussen hierdie steringarms, hierdie twee arms in te bring. Hy is nie los nie, hy is eintlik uitgesluit. Maar om dan druk op hom te sit en om dan met 'n hamer daar te slaan. Maar as jy dit doen, onthou net om hierdie nat, draai hom net terug. En glo vir my, as jy moet 'n groot liewer hier vars opsit en slat hom met 'n hamer en hy glip los, dan moet jy sien hoe vlie tools en hoe vlie die vloekwoorde. So, wees maar net verseker, jy draai hierdie nat terug, as jy los skiet, dan ga jy net daar vastdruk. Al die uister swaar is, gaan ek hierdie voorkop stukkie vir stukkie afbou. Hierdie uister is actually los van die uister hier agter hom. Dit bou vas want dit is kanier. So ek gaan hom stukkie vir stukkie afbreek. Eers die kant dan daai kant. Dan kom ons al hoe nader na die binnekant van die trekker se kop. Thank you.
Is ek ooit gewonder dat ek klaar spysers 1, 2, 3, 4 skeer plate 5 van die buitenkant. Kyk dit al die glorie. As hy. Nou kan ons 'n bietjie nader kyk van hoe hierdie kop lyk. Lyk al die speeling. En daar is die pen uit. Ek is hier kan my so duidelik sien die slytasie wat op hierdie pen gebeur het, wat hier gewerk het. Nou wat nou nice is, is hierdie pen het skroefplek, so hy skroef basis daarin. En nou, hoef ek hier verder die rest van die casting af te strip nie, kan my net skoon maak. En ek kan net hierdie pen en hierdie arm na die ingenieurs toe vat, en ek kan hulle om net vir my weer opswys, of hulle kan hom en afdraai, of hulle kan vir my nuwe bus maak. So, dit is nou enig baie beter as om hierdie hele stuk uister mee af te bou. Ek is seker dat hier special tools om hierdie job te doen, maar ons is in Suid-Afrika en ons het nie special tools nie, so ons gebruik sommer gewone tangle en side cutters. Eerste wat ek gaan doen is, ek gaan hierdie knippies afhaal. Hierdie knippies is wat hierdie breekskoene vashou teen die backplate, so dat hulle nie kan beweeg nie. So kom ons begin daar. Pennetjie. Bokke. Ga nou in jou gezicht schieten. Adem. En dis dit. Net toe, dankie julle. Dankie dat julle gekyk het. Ek sien julle weer volgende keer. Lekker aand.